Baie welkom by nog 'n program van Patmos. En as die Here jou wil gebruik vir 'n wonderwerk, moet jy luister. En so baie keer, dan druk ons daai fyn stemmetjie dood. En hoe weet jy dat daar nie klomp siele op daai pad was, of daai projek wat jy moes gedoen het vir die Here nie? Partykeer klink dit vir jou stupid. Partykeer klink dit vir jou te groot. Was dinge nie te groot vir Jona nie? Was dinge nie te groot vir Moses nie? Het hy nie gehakel nie? David was 'n klein jong mannetjie wat 'n slingervel net gehad het, maar hy het dit gebruik. Wat is in jou hand vandag, wanneer God jou wil gebruik? Dennis Koeman, ons gesels vandag met oom Dennis. Oom Dennis, vertel vir ons, jy het nou alreeds 2 programme gedoen van die engele, maar vandag gaan oor aliewel noor hoe God jou gebruik het vir 'n radikale omkeer in daai dorp. Jy was moeg en siek en sat en jy het die Here gevra vir 'n wonderwerk en dit het gebeur, maar deur jou gehoorsaamheid. Vertel vir ons. Môre Amanda, baie dankie vir die voorreg. Jy weet wat jy gesê het is absoluut die waarheid. Het is een klein stemmetje wat met jou praat en jy maar net gehoor gee aan dit. Ek leed die aand in die bed en alhoewel Noord was in een situasie waar die geestelike doodheid oor die dorp het. Dit was al so 30 jaar terug. 30 jaar gelede, ja. En wat gebeur het is dat die kerk het leeggeloop. Dan was net doodsheid. Absolute doodsheid. En ons het gewonder en ons het ondersoek ingestel, wat is die rede, ons doen huisbesoek, ons doen dit en ons doen dat, maar is net dood. Maar ons moet bid dat God een ingryping in een stad moet inbring. En ek gelê die aand en die Here sê vir my, hoorie, ek wil iemand om hierdie dorp stap gery, soos wat om die meer en meer gegaan het. Ons moet hierdie demoniese mag wat in hierdie dorp is, die doodsheid, moet ons ontsla raak van. Maar hoe? En ek gaan na een pastoor toe wat ek baie goed ken, ons werk baie goed saam. En ons besluit en ek noem het en om in hy sy stem saam. En ons reed eerste aand 1 keer, om Aliewel. Tweede aand 2 keer. Om hele Aliewel? Hele Aliewel, ons reed reg rondom hele Aliewel. Maar die swart gebied is net so achter 'n koppie. Maar ons het nie by hom uitgekom nie, want God wil vir ons iets gewys het. Dus kom God sê, ek wil jou iets wys wat net hy kan doen. En net waar ons gery het, doen hy die ding. En ons ry weer ek 2 keer, 3 keer die volgende, derde aand, 4 keer. Die sonoggemôre staan ons baie vroeg op, hier om 12:30 in die oggend, om weer in tyd te wees vir die volgende diens in ons kerk. Dit het ons gedoen, maar toe ons oor die brug ry, en ons kom en ons draai om oor die Oranje rivier, ons kyk en kyk hier op Aliewel Noord, maar die swart gebied is net hier agter 'n koppie. Maar ons steek ons hande hier op, en ons sê, Here, ons bid, dat die salming van die Here, die doodsheid in hierdie dorp, dat hierdie mure sal drin gedruk word in die grond, en dat die gees van God, dat Aliewel weer op die map sal word, soos ons maar in Engels sê, put it on the map, in ons ry, 6 daarna, kom my vriend in gestap, ookie wat vir ons werk, en hy sê vir my, oom Dennis, my vrou is bittersiek, ek sê, gaan huis toe, kry haar uitgesort. Gaan huis toe. As een vrou siek is, gaan jy huis toe en kry het uitgesort. Toe kom het terug, hulle Gillian-syndroom. Het sy opgetel. 6 mense. Waar kom het vandaan? Hulle stuur wetenskaplikes naar die Aliewel toe. Hulle quarantaine om. Hulle toets die water, hulle toets alles in Aliewel Noord. Jy kan nie in en uit nie. Jaag met hulle van die hospitaal af Bloemfontein toe. Bloemfontein en alles onder quarantaine, die 6 van hulle. Ja, met die Gillian Berei. Gillian Berei kom het toe uit. Wat nou? 4 van hulle gaan dood, 2 leef. Die een is nou in een reisstoel, kan skaars beweeg. Mariem se vrou wat my vertel het, leef. Toe moes jy sien hoe vol is die kerk in die kerk, in die geestelike inspuiting, weer binnen in die kerke ingekom. Nou, as jy vandag een probleem... En die mense kom tot bekering. Daar is een omkeer in Aliewel Noord. As jy een probleem het vandag, dan vat jy die probleem, en jy sit hom neer, of het een kind, of een familielid is, of finansieel is, of wat jou situasie is, sit het daar neer, dan loop jy vandag 1 keer om hom,
en jy bid dat die Here se salwing in hy saak sal regstap. Die tweede dag 2 keer, die derde dag 3 keer, die 7de dag loop jy om 7 keer en jy prys God vir die oorwinning. En jy sal getuig, my broer, dat sal gebeur. Dit is verseker sekerlik wat God in jou lewe sal doen. Jou probleem is opgelos. God is 'n almagtige. Hy wil hê jy moet die ding doen wat vir jou nie normaal lyk nie. Maar saam met gebed, né? Maar saam met gebed. Ja. Jy bid intensies en die Here sal jou 'n uitkoms gee. Hy sal jou 'n wonderwerk gee. Hy sal jou finansiëel, wat jou probleem ook mag wees, sal die Here jou roep uitnaam in Jesus naam. Mm. Om Dennis, en toe, hoe lang het die herlewing aangegaan? Wel, die herlewing vandaar van net aangegaan. Die doodsheid in die dorp net verby gegaan. Die gebedsure het net weer fantasties gebeur hierdie week. Verstaan jy? En as jy vandag vir 'n kerk vra, wys my jou gemeente, dan vat jy my net na jou gebedskring toe in jou kerk. Dan sal vir jou sê, sterk is jou gemeente. Dis gewoonlik waar die ouens nie wil opdaag nie. Dis gebeur waar ons as Christene vandag is die swakste bywoning is gebedsuur. Ja. By een kerk. God het nie gesê, jy moet my kom prys by die huis nie. Hy sê, my huis is 'n plek van gebed. Dis wat ons moet doen. Toe die Here die mens gemaak het, verstaan jy wat vir my so wonderlik is, het hy gesê, en julle kan het gelees, 2 Genesis 6:5. Hy sê, voor ek nog enige reën, of enige iets op hierdie aarde laat val, enige druppel, moes ek 'n man aanstel, I needed a man to till the ground. Ground beteken by God alles. Hy het 'n man nodig gehad. Ek moet dit bestuur dit. Hy het iemand nodig gehad om dit te gaan bestuur. En as ek kan bestuur wat God vir my gegee het, dan sal ek my huwelik bestuur. Ek sal my finansies bestuur. Ek sal my gebedstyd met God bestuur. God het 'n bestuurder nodig gehad. En dit is vir my die wonderlikste ding. En ek wil hê graag jy moet net tog net die aandag daaraan gee en bid dat die Here vir u wysheid gee. Studeer dit. En ek kan u verseker dat die Gees van die Here, die Heilige Gees, vir u sal oortuig en u sal 'n oorwinningspad stap in Jesus naam. Amen. Nou Amanda, dit is feite en ek kan daarvan getuig. Ek het dit gesien. Ek was daar. Ek is 'n getuienis van dit. Die persoon wat intedeel se vrou nou nog leef, is 'n ou wat saam met my gewerk het. En weet wat, vandag is hy een van my vennote. Sjo, wonderlik. En wonderlik. Die Here sien ons nog steeds, bo natuurlik. Wonderlik. So ek wil graag hê, as jy probleem het, breek die Here goed mure in Jesus naam. Amen. Stap om het. Jy is meer as oorwinnaar in Christus Jesus. Jesus leef. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy is vandag, gister, tot in alle ewigheid, is hy dieselfde. En as jy jouself net verootmoedig voor die Here in 'n gebed en ernstig, sal die Here jou seersekerlik 'n uitkoms gee.